Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Nadat jy dinge deurgebid, beplan en voorberei het, kom daar 'n punt in 'n mens se lewe waar jy 'n sprong in geloof moet neem. Is dit angswekkend? Absoluut. Jy sien, daar is twee soorte mense. Diegene wat ten spyte van vrees 'n sprong in geloof waag. En dan is daar diegene wat kyk en kyk en kyk, maar nooit dit waag om 'n sprong in geloof te neem nie. Hulle word deur hulle vrees beheer. Watter een van die twee is jy? Om by die beloofde land uit te kom, moes die volk die Jordaanrivier oorsteek terwyl hy in vloed was. Dit moes selfs die sterkste hart 'n klop laat mis het. God het beloof dat wanneer die eerste voet van die priesters wat die ark dra aan die water raak, die rivier sou ophou vloei en 'n berg water stroom opvorm. Kan jy jouself net gou vir 'n oomblik in hulle skoene voorstel? Kan jy jou indink wat moes by hulle gedagtes opgekom het? Kan ons nie maar eerder wag totdat die rivier weer sak nie? Wat as die water nie ophou vloei nie en ons verdrink? Spreuke 14 vers 15 sê, die skrandere let op sy voetstappe. Met ander woorde, 'n verstandige mens oorweeg sy voetstappe. Daar is gewoonlik 'n fyn lyn tussen om verstandig op te tree teenoor om paranoïes op te tree. Verstandigheid was met seep. Paranoia vermy alle menslike kontak. Verstandigheid berei voor en beplan. Paranoia raak paniekerig. Verstandigheid bereken die risiko en waag die sprong dan in geloof. Paranoia waag niks nie. Om jou God bepaalde bestemming te bereik, gaan jy God moet gehoorsaam en somtyds jou voete in die water moet waag. Want die oomblik wanneer 'n mens dit doen, begin daar gewoonlik deure oopgaan, hulpbronne word vrygestel, en waar alles op daardie oomblik net na 'n tekort lyk, voorsien God dan in die middele as ook die metode. Soos hy deur Jesaja vir die volk gesê het in Jesaja 43 vers 5, sê hy vandag ook vir jou, moenie bang wees nie. Ek is by jou. Here, dankie dat U 'n betroubare God is. Wanneer ek 'n sprong in geloof neem, is U daar en U wag om my te vang. Help my om U te vertrou, selfs wanneer dit wat ek met my menslike oë sien, twyfel in my hart opwek. Ek plaas vandag my geloof in U. In Jesus naam, amen.